En Kobus, ja, ek het gesukkel met my hart en natuurlik baie oorgewig en pyne en skete en al wat die dinge is wat jy nooit weet waarvan af dit kom nie, en dokters toe en al die plekke toe. Toe het 'n dokter vir my gesê moet die carnivore begin en ek het met oom gepraat. En dit is nou so 'n maand en 'n half op carnivore. Ek het al 28 kg verloor. Maar voel soos 'n nuwe mens. Ek kan tel weer op al die trekkers klim en werk. Daar's geen pyne nie. Ek het gout gekry dat ek met krikke moet loop, dat ek nie op my voete kan loop nie. Ek kan nie onthou wanneer laas het ek gout gehad het. Dit gaan fantasties. Hy wou my op daai EpiPen ding ook gesit het, maar toe het ons dit nooit gedoen nie, want ek doen eintlik baie goed sonder daai ding en dit is so maklik om die carnivore te doen eintlik. As jy net bietjie dink, want nou is dit plaas van 'n koelerboksie saamvat op die trekker as jy gaan. Nou is dit net jou bottel water en twee stukke biltong en daar gaan jy. Jy hoef nie rond te soek vir kos daar in die land of sulke goed nie. Is nou eintlik baie lekkerder. Ja, dit is so. Nee man, dit is sommer 'n kragtige getuienis, nê, nee? En dit is so half asof jy jou lewe terugkry, nê. Nee? Verseker, verseker. Ek het gereeld hartpynne gekry, daai krampe wat hy maak, glad nie meer nie. Ek gebruik nie 'n bloeddrukpil meer nie. Ek het waterpille gebruik 3 'n dag. Ek gebruik nie een nie. So nee, dit is 'n baie goeie dieet om te doen. Maar jy moet volhou daarbey. Ja, dit is so. Maar net baie water drink en eet maar jou vet vleis en dan sal jy gesond wees. Dis hom fantasties, né? En jy's nou as jy nou 'n maand op het, is dit nou 2 maande? So maand en 'n half. So maand en 'n half. Maand en 'n half. Ja. Dis dan fenomenaal, Martiens, as jy daaraan dink, né? As ek nou vir jou kan sê, ruk nou 'n haas uit die hoed uit, né, en sê nou vir my wat onder hierdie son van ons kan jy nou gebruik om binne 'n maand en 'n half al hierdie boksies te tik wat jy nou hier genoem het. 3 waterpille, 28 kg, gout weg, hoë bloeddrukpil weg. Ruk hy haas uit die hoed uit en sê vir my wat moet ek doen? Né? Daar's geen ander ding wat dit kon doen nie. Ek het alles getraai onder die son. Dan sê hulle jy moet hierdie tipe koffietjies drink en dan sit hierdie en dan sit 'n 28 dag eet. Geen van daai goed werk nie. Eet wat jy moet eet en dit is vleis. Gaan net terug na die ou mense toe, hulle het net vleis geëet. Ja. Dit is so kragtige getuienis, Martiens. Ek wil eintlik vir jou 'n guns vra, nee, jou getuienis is so mooi. Sal jy omgee as ek soos 'n stukkie uit hierdie video uithaal en dit op TikTok sit, dit wat jy nou hier getuig het, of wil jy dit nie hê nie? Is dit nie goed Nee, nie? om te dit doen, ek gee glad nie om nie. As dit iemand anders kan inspireer, gaan daarvoor om. Ek gaan dit so doen. Dit is so kragtige getuienis. Ek kan net dink en ek dink jou geliefdes saam met jou bly, jy weet. Ek kan dink hulle kan sien jy kry jou lewe terug, hè? Nee, verseker, om verseker. En op naweke, ons boer nie baie hard op 'n naweek nie, ons rus maar. So op naweke dan wil die kinders ook iewers heen. Ek het altyd sê nee man, ek is moeg, ek wil nie, ek wil rus, dis naweek. Nou gaan ons almal, weet jy, gaan vang 'n bietjie vis en weet jy, ry rond, jy geniet dit weer om iets te doen vir 'n slag. As jy so vol pyn en skete is, dan wil jy niks doen nie. En dit is sleg. Dit is baie sleg. En ek het nou agtergekom hoe was ek gewees, kom ons sê 2 maande terug. En jy was net nooit lus om iets te doen nie. Nou, ek kon nie om die plaas loop nie. Ons nie 'n groot plaas nie, is 55 hektaar. Ek kon nie om hom loop nie. Nou vat ek maklik die punt 2 en loop ek reg rondom die hele plaas, die lyndrade en kyk maar vir goeters en dit is so lekker om dit weer te kan doen vir 'n slag. Ja. Ja, nee man, ek is baie trots op jou en ons is almal baie trots op jou en baie dankie dat jy hierdie kragtige getuienis vir ons deel. Dit is Nee, regtig. dankie om Kobus. Maar Ja, sonder man. oom sal ek nou nie daar gekom het nie, maar nee, die ou wat hy as 'n ou regtig wil gewig verloor, moet hy maar vir oom skakel en afspraak maak, want dit werk regtig baie goed. Ag, baie dankie Martiens. Nee, ja, en dankie vir jou aanmoediging en ag, weet jy, ek kan ook maar net vir jou kompliment gee, want weet jy maak die werk vir my maklik. Jy reageer goed op die coaching en dit is baie lekker. Dis lekker om jou hier te hê en jy's deel van die wenspan. Ek het vanoggend vir Elizabeth gesê, ek het al 7 uur vanoggend 'n coaching sessie gehad. Elizabeth is ook hier so in die meeting. Dis nou Frans se dogter en sy's in Australië. Sy en Sakkie, haar man. Hulle is albei op die karnivoor. En ek sê vir haar, ons is so lekker groep mense. Nie een van ons trek dwars nie. Jy weet, en ja, en nie een dink ons is beter as die ander of slimmer of so nie. En ek kan net vir julle almal baie baie dankie sê.